Clayton Pretorius, van waar af is jy en van watter tak af is jy? Oh, ek is van die middel van die Oos-Kaap daar in Queenstown en my taksnaam is die Buiteltjies. Oh, lekker. Ek is ook van die Oos-Kaap, Humansdorp oorspronklik. Ag, So is lekker om 'n mede Oos-Kaapenaar hier langs my te hê. Die Buiteltjies, weet jy waar hy naam vandaan kom? Nee, absoluut glad nie. Ek is maar 'n nuwe lid, net laas jaar aangesluit, maar ek is eintlik ek moet die juffrou gaan vra. Ek's nou nuuskierig. Daar's definitief 'n bekende Afrikaanse gedig wat miskien iets daarmee te doen het. Ek hou van die naam, maar in elk geval, wat is die projekte waarmee jy besig is of miskien jou gunsteling projek wat jy doen as die Buiteltjies? Wel, ek sal nie sê ek het 'n gunsteling een nie, maar op die oomblik probeer ons fokus om ons skool se naam 'n bietjie op te lig en weer Afrikaans terug te bring in die skool. Maar ek sien graag uit na ons uitreik vir 'n kinderhuis binnekort en dit gaan ons hartsnare trek. Ja, definitief. Okay, as jy sê om Afrikaans bietjie terug te bring in julle skool, praat julle eintlik net Engels by die skool of wat? Meestal ja. Okay. En wat is Afrikaans vir jou? Wat beteken Afrikaans vir jou? Afrikaans is een van my moedertale. My pa is Engels, my ma is Afrikaans, maar Afrikaans is nader aan my hart. Okay, so dis waar die Clayton Pretorius, hè, so 'n bietjie van Engelse naam met Afrikaanse van. Ek dink dis 'n goeie kombinasie. Ek dink dit is iets wat Afrikaans ook goed reg kry, is om oor grense te gaan en klink my wat julle probeer doen daarso by jou skool ook nou. Baie lekker. En so julle is jou eerste kultuurkuier, neem ek aan ook. Ja, dit is. En is daar iets spesifiek wat jy graag wil beleef by die kultuurkuier of weet jy eintlik nog nie wat om te verwag nie? Ek wil net leer en vriende maak, maar anders as dit weet ek nie wat gaan gebeur nie. Dis wonderlik. Ek dink dit is goed om met 'n oop gemoed in dit in te stap. Ja, nee, dit is. En weet jy hoekom het hulle jou gestuur? Het hulle gesê hoekom jy die afgevaardigde is? Wel, ek sal sê dis half net outomaties vir my gegee. Ek was die nuwe graad 11 lid, so daarso, Clayton, dis jou nou. Yes, maar dis lekker. Ek dink dis lekker hoor, want jy is op hierdie mooi oord. Het jy gesien hoe mooi is dit hier? So? Was jy al voorheen hier? So, dit is pragtig. Nee, tweede keer in die Kaap, so. Jy moet sorg dat jy 'n bietjie rondloop. Dit is baie mooi. Ja. Miskien kan jy vir my 'n vraag vra, want ek het nou net vir jou probeer om 'n vraag te vra en dit het glad nie reg uitgekom. Kan jy vir my enigiets vra? Hoe was Humansdorp vir jou en hoe het jy jouself in die ATK vir jou laat beland? Dis 'n fantastiese vraag. Humansdorp is my gunsteling dorp in die land nog steeds. Ek is daar gebore. Okay. Wonderlike plek. Ek is 'n liedjie-skrywer, so dit is hoe ek betrokke geraak het by die ATKV. Okay. En ek skryf nou nog dikwels oor klein dorpies, want ek voel klein dorpies het iets om te bied. Sal jy sê Queenstown is 'n klein dorpie? So medium. 'n middelmatige dorpie. 'n Middelmatige dorpie. Ja, ek dink middelmatige dorpies het ook iets om te bied, so ja. Ja, kleiner is 'n bietjie beter. Wel, dankie Clayton, het was lekker om jou te ontmoet en ek hoop jy geniet die geredde. Yes, ek sal geniet. Ek verstaan wat jy sê. Ek gaan terugkom. Ek gaan hom weer vat. Dankie Clayton, dit was lekker om met jou te gesels en ek hoop jy geniet die res van die kultuurkuier. Ja, baie dankie. Ek hoop ook so. Dit gaan lekker wees. Vertrou my.